Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed met jou. Ja, Sondag vir Sondag staan jy op in die kerk. Vra mense moet vir jou bid. Elke geleentheid wat daar is, vra jy mense moet hulle hande op jou lê. En ek dink dit het tyd geraak dat jy moet besef dat God se genade is vir jou genoeg. God se vergifnis vir jou is genoeg. Maar dit is tyd dat jy moet laat gaan. Dit is tyd dat jy moet vergewe. Jy sien, as jy die Onse Vader gebed gaan deurlees, staan daar: vergewe ons ons skulde soos ons ons skuldenaars vergewe. En jy voel permanent neergedruk en depressief. En jy voel dinge raak vir jou te veel. En jy vra dat mense jou aan mekaar moet ondersteun en hulle hande op jou moet lê en jou moet seën. Maar jy is nie bereid om daardie persoon wat teenoor jou gesondig het te vergewe nie. Ek weet dit is nie altyd maklik nie. En slegte dinge gebeur met goeie mense. Maar jy moet vergewe. Jy moet vergeet en jy moet aangaan met jou lewe. Jou losmaak van daai dinge af wat vir jou seer gemaak het. Jou losmaak van die dinge af wat vir jou regtig moeilik was om te verwerk. En nie elke dag daarmee op jou hart rond te loop nie. En vergewe volkome. Want wanneer jy volkome vergewe het, sal jy volkome bevryding kry. Dan kan jy aangaan met jou lewe. Dan kan jy doen wat jy moet doen. En kan jy die volle waarheid van Christus Jesus se evangelie ervaar. Met 'n fantastiese dag hê. Onthou, Jesus is lief vir jou.